Goeiemiddag allemaal, hoop het gaan goed. Ons gaan vanmiddag saam oordenking hou uit Efesiërs 4 uit. Maar voor dit, kom ons sing Psalm 2 vers 1 en vers 6. Goeiemiddag weer, ons gaan lees uit Efesiërs hoofdstuk 4 vanaf vers 17. Soos met baie dinge, eigenlijk met meeste dinge rondom die skrif, is het toch een goeie idee om die hele hoofdstuk, eigenlijk met die hele brief by die huis te gaan lees. Kom ons lees daar van vers 17 af tot by vers 24. Dit sê en betuig ek dan in die Here, dat jylle nie meer moet wandel, soos die ander heidene ook wandel in die verdwaasdheid van hulle gemoed nie. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is vanweer die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het en wat hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. Maar jylle het Christus nie so leer ken nie. As jylle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus, dat jylle, wat die vorige levenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat jylle vernuwe moet word in die gees van jylle gemoed, en jylle met die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Nou, wanneer Paulus die brief van die Efesiërs skryf, het hy baie te sê oor die donker, onbekeerlike lewenswyse van die heidene wat na die dood lei. Efese, dit weet ons vanuit die boek Openbaring, was 'n stad wat uitgestaan het in al hierdie demoniese opswepery, donker aktiwiteite, heidense gebruike soos wat een mens jouself nie eens kon voorstel nie. En dan sê Efesiërs 4 vers 17, dat die heidene gewandel het in die verdwaasdheid van hulle gemoed. Nou, daar die term verdwaasdheid van die gemoed, het te doen met die vergeefsheid. Dit dra die gevoelswaarde van sinneloosheid. Dit kan ook beteken leë gedagtes, en dit is gedagtes wat tot niks lei. Dit koppel baie sterk met skadelike, dodelike gedrag. En het kom daarop neer dat die verstand van 'n heiden verdwaas is en dat hy
in sy onkunde die genade van God verwerp. En dan gaan dit verder, en Paulus sê hier vir die Efesiërs, hierdie verwerping van God is nie per ongeluk nie. Dit is ook nie 'n ding wat toevallig gebeur nie. Dit is nie 'n onverskoonbare gebrek aan kennis nie. God openbaar homself, en so beaam Paulus dit elders in die Romeine brief, duidelik en sigbaar, dat die skepping en die geskiedenis soos groot letters in 'n boek is, waar het sy krag duidelik geken en gelees kan word, Romeine 1. En ons het dit geëcho in Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 2. En as iemand dan vir God verwerp, en dit is iets wat Paulus nou duidelik sê, dan is dit iets wat hom van alle verontskuldiging ontneem, want God se bestaan, sy soewereiniteit, is so duidelik soos daglig. Psalm 19 sê die hemele verkondig die eer van God. Nou boonop gaan hierdie gebrek aan kennis gepaard met harte wat verhard is teen God, teen sy wil. En hier roep ons as voorbeeld die optrede van die farao in herinnering wat met die verharding van sy hart homself in die verdoemenis ingedompel het. En weer eens is het interessant om te kyk na die wortel van die woord verhard. Dit beteken iets in die lyn van dikker word, om onsensitief vir gevoel te word of om hardkoppig te wees. En so teken Paulus dan die heidense wandel in Efesiërs 4 vers 19, om ongevoelig te wees vir enige iets, om oorgegee te wees aan onreinheid. Dit is die aftraande pad waar jy dink dat geen mens nie en ook nie God jou kan bind nie. Nou die heidense onsedelikheid vir al in Efese was legendaries. Tempelprostitusie, dronkenskap, noem maar op. Grove afgodsaanbidding was aan die orde van die dag. Donkerder as die swartste nag, dit is die heidense oorgawe aan sy aanbidding. En het was so erg dat egbreek, hoerery, nie meer as immoreel beskou is nie. En daar was maar een wet en dit was die wet van plesier. En mense vergewe word as jy by die aanhoor van hierdie woorde sal dink dat dit 'n tyd waarin ons leef sou beskryf. 'N tyd waarin sonde 'n taboe gedagte geraak het. Dis 'n terloopse oepsie wat ek gemaak het. 'N tyd waar die mantra van liefde gepropageer word, want God aanvaar ons mense nes hulle is. Kerkloosheid, saambly, seksuele afwykings, belangeloosheid oor my medegelowiges, 'n individualistiese tydsgees waar ek vir myself bepaal wat werk of wat nie. Dit word die realiteit waarin ons leef. En dan sê Efesiërs 4 vers 20, maar dit is nie hoe julle Christus leer ken het nie. En Paulus beaam dit emfaties. Julle het die Christus leer ken, die vreugde van die verlossing gesmaak, gesien hoe kragtig hy bekering in die harte van mense werk, net so dat julle so stomme heidene kan voortbly leef nie. Nee, julle het breedvroerig lering van Christus ontvang, julle is intens bearbei deur sy geroepe en gestuurde diensknegte. Julle is in diep geonderrig of onderrig. Laat ons dan 'n mooi besef wat die punt van hierdie betoog is, want dit is 'n besonder belangrike spyker wat diep ingeslaan moet word. Die almagtige God van hemel en aarde het hulle die Efesiërs en ons geloof geskenk deur sy gees. Deur sy genade buig die gees ons wil daagliks om, sodat dit belyn is met God se wil. Ons is volgelinge van Christus en nie volgelinge van die verleiding wat na die dood toe lei nie. En daarom sê Paulus dit vir die Efesiërs en dit is 'n boodskap wat deur die eeue heen ekho vir ons. Hou op om te wandel soos jy vroeër gelewe het. Die pad wat lei na die verderf, die afgrond wat die heiden tegemoet stap, waar Psalm 1 praat, dit is nie julle pad nie. Die Bybel teken hierdie daad van bekering as die uittrek van 'n vuil kledingstuk, en die vuil kledingstuk word een kant toe gegooi. Het sou nie ver gesog wees om die besmeerde kleed van Jesaja 64 hier aan te koppel nie. Daar die eie geregtigheid, eie plan wat die mens maak om homself te verlos, wat hy dan voor God probeer ophou as 'n weg tot saligheid. En Paulus sê vir ons, gooi weg die verkeerde lewenshandel, dit wat jou afgod geword het. Draai om, jy is dood vir die lewenswandel wat na die verderf lei. Trek dit uit, gooi dit een kant toe. Wat ook al jou afgod is,
drank, onsedelikheid, oneerlikheid, dit wat jou skei van God. En met Efesiërs 4 vers 20 in gedachte beaam ons hiermee. Christus' bloed is niet vergiet, zodat ik een onheilige leven kan leiden, maar dat ik de deur sy genade kan oorwin. Een voortpleiter in die ellende van zonde is om Christus' genade te vertrap. Een voortleef van onheiligheid, onherkenbaar als gelovig en eerder wereldgelijkvormig, is om Christus van vooraf vast te naal aan die kruishout op Golgotha. En dit is een houding wat in satanische arrogantie sê, ek ag Christus so gering, sy offer so niks zeggend, so goedkoop, eindelijk krachteloos, dat ek na hom sal luister as of wanneer dit my pas. En dan wanneer ek besef dat ek nou nie eindelijk leef soos dit hoort nie, dan het ek daarom nog die skuiwer gehad dat ek myself weerhou van sekere dinge. Dat ek bijvoorbeeld nie nagmaal sal gebruik nie, want dan eet en drink ek nie oordeel oor myself nie. Eindelijk is so een christenskap verloning van Christus. Dit lei tot een lastering van Godse naam dier die heidene wat rondom ons leef. En nou moet ons ook nie verkeerd verstaan nie. Een gewisse besonde las is een zwaar ding om te dra. Een sonde besef eerder is een zwaar las om te dra. Dikwels lei sonde besef tot intense depressie. Martin Luther weet ons het intens geworstel met die gedachte van sy sonde. Die Here eis egter nie een skuldgevoel nie, maar oprechte berou en standvastige bekering. En dit is die wonderlike nuus wat ons vandag van het Efesiërs moet hoor. Die Here werk in die harte van sy kinders. Hy begelei hulle. Hy skenk hulle bekering en vergewe hulle ten volle vir hulle sondes. Teenoor daardie verharde hart van die heidene gee die Here vir ons nuwe vleesharte, harte wat rein en heilig is. As die vuil kledingstuk dan weggegooi is, en ek van my eie geregtigheid gestroop is, om my lewe buiten myself in Christus te soek, dan besef ek die wonderlike. Ek trek een nuwe kleed aan. Paulus sê in Efesiërs 4 vers 24, dat ons die nuwe mens moet aantrek. Eindelijk laat julle met die nuwe mens beklee. Christus se geregtigheid word vir ons aangetrek. Daarop roem ons. Daarop bou ons as erfgename van die volle geregtigheid afgesonder as Godse eiendom wat nog elke dag voort bly stry en wag op die wederkoms. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemele is, wanneer ons die woorde van die skrif ter harte neem en besef hoe U ons gered het in Christus, wat het gekos het en hoe U ons van ons eie geregtigheid stroop en ons laat fokus op Christus alleen, dan oorweldig U almag en die soewereiniteit ons. Heere, wat een wonderlike besef dat ons nie op onsself aangewese is nie, maar op U. En Vader, dat U 'n plan het met alles. Ons dankie dat ons regverdig voor U staan en dat ons ook nou mag leef en woon en werk soos dit U behaag. Vader, ons wil hierdie tyd aan U opdra, want rondom ons voel dit of dinge skeef loop, voel dit vir ons of ons niks het om aan vast te hou nie, of allemaal rondom ons voete van klei het en allemaal nou twyfel. En dit maak dit moeilik, Vader, om te glo en te vertrou. Maar Here, daar was nog geen beproeving in ons lewens waarvoor U nie terselfdertyd ook die oplossing gegee het nie. En daarom vertrou ons op U, Here, op U getrouheid en op U sorg. Wees met al ons lief en dierbaar is. U weet hoe ons ook nou al regtig begin verlang na ons bloedfamilie, maar ook ons geestelike familie. Hou elkeen in bewaring, hou allemaal veilig, Here, en bring ons op U bestemde tyd weer by mekaar. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.